So ons is nou op pad na Moses Mabhida Stadion toe. Ons het 'n bietjie oral rond gegaan, ons het 'n lekker pizza geëet. Pieter het geslaap. Ek het 'n catnap gevang, weet jy. Dit was 'n catnap geweest, nie regtig geslaapie nie. En Elzaan het gou vir meisie daar aan die gang gesit dat sy vir ons kan wys waar toe om te ry, anders gaan ons weer verdwaal. Maar ja, so kom ons gaan kyk hoe lyk dit van daar bo af. Julle net voor die tyd waarskyn. Ek is natuurlik glad nie 'n fan van hoogtes nie. Hoogtes is nie my sterk punt nie. Dit maak twee. Laat ons maar sien. Hoe kom dit rus dit dan? Ek weet nie, ek dink dit is vir die thrill of it. Nou gaan ons 'n koffie drink want Elzaan wil nie gaan koffie drink net daar by die Bird Park nie. Want dit kos R50 vir 'n koffie. Sy voel dat 'n R50 donasie om vir die arme voëls kos te koop is te veel. Hulle moet hulle eie kos koop en hulle is eintlik so scavengers. Soos Pieter gesê het, die voëls vlieg weg. Ja, die voëls vlieg in elk geval weg, so as ons daar in die hok om binne terug. Dit is een van die typische Durban signs wat een mens krijg jy by een parking area instop. Wat jy nie weet, mag jy hier stop of mag jy nie stop nie, check hier weer. Hy wys paraplegic left and right. Maar nou as ek reverse, dan kan jy nou sien, net kyk wat een veilige handeling is, want ons moet nou nie die mans pas ry nie. En dan as ek nou kyk daar voor in die parking, is daar nou nie eindelijk een rolstoel nie, so ek weet nie of ek hier kan stop nie. Dink jy ons kan daar stop? Ek dink ons kan daar stop, want ons daar stop. As ons nie rolstoel gepaint in die middel nie. Maar hy wys so, en dat hy nou die paraplegic sign met twee pijle in die linkerkant. Met ander woorde, as jy nou nie in die rolstoel is, dan kan jy hier stop. As jy rolstoel is, moet jy in die rechterkant of in die linkerkant gaan stop. Ok, in elk geval ons is hier so, Moses Mabhida. Ek hoop nou net, hulle het nou nog ons kaartjes. Ek hoop, hulle gaan vir ons plek, want hier is nog ons baie mense in die tyd van die dag. Kom ons kyk of ons vir julle een asemrowende toer kan gee van hierdie kenmerkende landmerk hier in Durban. Daar in gestop het, ek het nou weer iets gehoor. Sê weer. Draai net bietjie so. Hoor nou weer hierheen, ons kom nou net van 'n pizza plek. Ja, dit is nou. Ok, dit is 'n half uur terug. Kom ons van 'n pizza plek af, nee? Ja. Nou, dit was inderdaad al omtrent 4 uur. Ja, ok, en nou gaan ons al weer eet. Ja, ok, ek kom dit gespaar.
Sy sê sy wil 'n vrugte slaai, maar die ding is, haar maniere is besig om my af te smeer. En die ding is, ek is 'n tipe ou wat hou van fiksheid, gesond eet, al daai tipe van dinge. En om my fisiek te probeer hou, en ek meen, hierso gaan ek sink. Een van die dae gaan ek sink. Dis hoekom ek nooit eintlik op die strand moet kom. Want ek is bang. Nee, ek is bang ek word geharpoen. Maar net in die... A beached whale. Kom ons kap hom. Kyk papa, kry die kamera. So vertel my van jou experience hier so by die in Durban vir die week. Wat was jou hoogtepunte gewees? Fietsry, het jy dit geniet? Ek het dit ook geniet. Ek het gedink dit was fantasties. Aktiviteit gewys? Ja. Definitief fietsry. Dit was ook 'n hoogtepunt. En dan hierdie wat ons nou doen. Ja, definitief. Hierso op Moses Mabhida se stadion. Meneer Moses Mabhida se stadion. Waar. Daar's 'n choppertjie. Hallo. Lyk soos Donald Trump. Kos gewys? Kos. Praat alweer van kos. Is het toss-up tussen hubcaps en acre chicken? Ek moet sê dat, ja, ek moet sê die hubcap, hubcap chicken. Ek moet sê die hoender van daar op die strand by acre chicken was eintlik baie lekker geweest, maar hubcap se pizza daai een met die groen goed en die suurlemoensap. Wat is dit? Suurlemoenstukke. Suurlemoenskille. GTO, wat is daai? Ja, dis 'n GTO, dan noem jy dan GTO. So hoe dink jy werk dit nou as ons moet terug gaan? Dink jy ons stap terug? Wat is daai speaker nou sê? Going down is the easy part. Waar sien jy dit? Waar is dit die mense by die kraal van klim? You just climb 500 steps, dis 'n ander aktiwiteit, so. Ja. Going down is the easy part. 500 steps. Is dit 500 meter?